Beplan jou leven alsof die Here eers oor 100 jaar vanaf kom, maar leven elke lieve dag alsof die Here dalk vanavond gaan kom. Welkom bij nog een sessie op je bord. Nou, dat is een gezegde wat ek so julle rukkie terug vir die eerste keer gehoor het en dit het nog altijd so'n bietjie bij mij gesit, want hoe moet een mens jou leven leven alsof die Here eers oor 100 jaar vanaf kom, maar toch op diezelfde asem is jy van om jou leven so te beplan alsof die Here jou vanavond gaan kom al. Dit is een vreemde concept. Ek dink, dit is een concept wat ek so rukkie mee gesit en gewerk het en toe denk ek by myself een gedeelte in die Bijbel wat misschien vir ons een mooi voorbeeld kan gee van wat het bedoel om elke dag te leven alsof die Here jou vandag gaan kom al en maar jy moet toch steeds jou leven beplan alsof die Here eers oor 100 jaar vanaf kom. Ik denk een goede gedeelte wat ons daarmee kan helpen is een gedeelte uit Matteus 25. Nou, als je die hele gedeelte gaan lezen, dan sal jy sien, Jesus praat hier so van drie gelijkenis. En in die eerste gelijkenis praat hy van hierdie 10 meisies wat gereed staan vir die bruidegom. En 5 van hulle was slim en hulle vat genoeg olie om die hele nacht deur te wachten, want niemand weet wanneer hy gaan kom nie. Maar die ander 5 was niet so slim nie en hulle lamp se liggie gaan toe uit. En op nummer 99 probeer hulle ergens een bietjie olie leen, zodat hulle ook weer hulle lamp kan aansteek, maar hulle was te laat geweest. So, door die eerste gedeelte in Matteus 25 spreek iets van om waagzaam te wees, om die hele tijd te sit en te wacht op die Here, om te wacht op die bruidegom, om te wacht asof hy soos nou enige oomblik hier so gaan arriveer en jou ook kom al. Dan die tweede gedeelte in Matteus 25, dan gaan het aan en dan praat het van die bekende gelijkenis van die muntstukke of die talente, waar die baas kom en hy geef vir elke slaaf, vir die een gee hy 5 muntstukke, vir die ander een 2 en vir die ander een 1, of talente soos ons het ken. En die een wat 5 gehad het gegaan en hy het nog 5 meer daarmee gemaakt. En die een wat 2 gekry het gegaan en nog 2 daarmee gekry. Maar die een wat net 1 gekry het, hy het gegaan en toe gaan begrawe hy dit, en toe los hy net dit daar so in die grond. Nou, ek denk aan die concept van waarmee ons begin het, denk ek spreek hier ook ietsie daarvan van, ja, wees waagsam, wacht op die Here, raak opgewonde op die Here se komst. Maar terzelfde tijd, die Here het vir jou ook jou talente gegee, hy het ook vir jou gawes gegee, hy het jou ook talente gegee om in die koninkryk te gaan gebruik, om te gebruik om die koninkryk te bou, nie die koninkryk van jou of die koninkryk van jou persoonlijke kerk nie, maar die koninkryk van God, die koninkryk van die Here. So die Here het vir jou jou talente gegee wat jy ook kan gebruik om te help bou aan hierdie koninkryk. So terwyl jy sit met hierdie opgewondenheid, met hierdie afwagting van die Here, moet jy nog steeds gaan en die talente waarmee jy geseën is, gaan en gaan gebruik dit in die bou van die koninkryk. En dan vir as jy gesit en wonder het, jy, maar hoe kan ek my spesifieke talente dan nou gebruik om die koninkryk van die Here te gaan bou? Want dit voel soos hierdie massiewe taak, hierdie groot plig wat jy nou op my plaas hier so pal, wel dan die laaste gedeelte in Matteus 25 gaan dan aan en dan praat Jesus van hoe hy daar so op sy troon sit, wat daar by die vader sit, en dan roep hy al die mense na hulle toe, en dan skei hy hulle soos wat die skaapwagter die bokke van die skape sou geskei het. En hy sê vir dies aan die rechterkant, kom julle in my koninkryk, want julle het my wil gedoen. Ek was honger en julle het my iets gegee om te eet. Ek was dors, julle het my iets gegee om te drink. Ek was sonder klere, julle het vir my klere gegee. Ek was 'n vreemdeling, julle het my in julle huis in verwelkom. Ek was in die tronk en ek was siek en julle het my kom besoek. En dan vraag hulle om, Here, maar wanneer het hierdie gebeur? Wanneer het ons u honger gesien en vir iets gegee om te eet? Wanneer het ons u dors gesien, vir iets gegee om te drink, enzovoort? En die Here sê vir hulle, elke keer wat jy dit aan iemand anders gedoen het, aan een minder bevoorregte gedoen het, aan iemand wat daai nood of daai hulp op daai oomblik nodig gehad het, dan het jy dit ook so aan my gedoen. En dan sê hy vir die aan die linkerkant van hom, en gaan julle weg van my af. Kom hier so uit die koninkryk uit, want ek was honger en jy het my niks gegee nie. Ek was dors en jy het my niks gegee nie. Hulle vra toe ook op dieselfde manier, maar wanneer het hierdie gebeur? En die Here sê ook vir hulle, wel, elke keer wat jy dit nie aan iemand gedoen het wat het nodig gehad het nie, of iemand wat in nood was nie gehelp het nie, het jy dit ook nie vir my gedoen nie. En ek dink dis nog eens een fantastische manier om Matteus 25 af te sluit, want voor jy daar ook sit en denk, joh, maar hoe kan ek my talente gebruik vir die koninkryk, dan sê hierdie gedeelte al vir ons goeie nuus, jy hoef nie een moeder Teresa te wees nie, mense hoef nie aan die einde een standbeeld te bou oor hoe amazing en incredible en awesome jy was nie. Hierdie voorbeelde wat Jesus hier so noem, dit is eintlik alledaagse goed wat elke liewe een van ons kan doen. Dit is eenvoudige goed om vir iemand wat honger is te sê, dey, hier is iets om te eet. Of vir iemand wat dors is, 'n glasie water aan te bied, of 'n koeldrank te kry. Dit is iets wat elke liewe een van ons kan doen. So, om terug te kom na daai begin toe,
beplan jou lewe asof die Here eers oor 100 jaar van nou gaan kom, maar lewe elke liewe dag asof hy jou vandag gaan kom haal. So wees waaksaam. Staan gereed, staan in afwachting vir die koms van die Here. Maar gebruik die talente wat hy ook vir jou gegee het. En onthou die beloning vir goeie werk is nog meer werk, want die Here gee dan vir hulle ook elkeen meer behalwe die een wat by wie hy dan nou weggevat het. So wees waaksaam, gebruik jou talente. En onthou dat jy hoef nie 'n Moeder Teresa te wees om 'n verskil in hierdie wêreld te maak. Dit begin met die kleinste dingetjie, om vir 'n vreemdeling te glimlag, om iemand te help daar waar jy kan. En deur daardie paar goeders te doen, kan ons dit ook reg kry om elke dag te lewe as weer 'n vandag kom, maar nog steeds te sit met afwagting vir ons ou dag en ook so beplanning te maak. Tot 'n volgende keer.